Maatjies, vandag lees ek vir julle die boekie van die haai se groot verrassing, Shark's Big Surprise. Hy is geskryf deur A. Benjamin en Bill Bolton. Juffrou gaan hom vir julle in Afrikaans lees, want al die maatjies kan verstaan, maar weet julle grootes verstaan al Engels. Ou haai bly in 'n skip wat gesink het, diep onder in die see. En daar bly hy stoksel alleen. Hy het rye en rye skerp tande en daarom wil geen diertjie in die see met hom speel nie. Op 'n dag maak hy 'n baie slim plan. Hy begin te woel en te werskaf in sy huis. En na 'n ruk is hy klaar en hy sê, ek dink dis nou 'n goeie idee. Ek gaan nou uit en ek gaan nou maatjies soek. Hy kruip weg en dis nie lank nie of seekat. Kom daar aan met al sy tentakels en hy splash, splash. En met een groot spring van die haai, sommer so deur die lug, het lyk of hy spring onder in die water, land hy op seekat en hy sê, ek het jou, help, sê seekat nog, maar hy druk vir seekat in 'n groot sak in. Nou gaan hy verder soek. Hy kruip tussen die seegrasse weg en dis nie lank nie of hy hoor klikkietie klak, klikkietie klank, klank, klank. Dis kreef wat aankom en dis kreef se knypers wat so maak. En hy wag en hy duik weer op kreef en voor kreef weet wat gebeur het, is hy binne in die groen sak. O nee, sê kreef. Hy kruip weer weg, dood stil. En toe hoor hy iets aankom, flippity flap, flap, flap. Dit is ou waterskilpad. En hy duik weer op waterskilpad en hy sê, het jou! En hy druk hom ook binne in die groen sak in. Elke keer skrik die ander visse hulle boeglam. Hy kruip weer 'n keer weg en hierdie keer na rukkie hoor hy daar kom jellyvis aangeswem. Hy wag tot jellyvis baie naby hom is en toe duik hy weer 'n keer op jellyvis en druk hom ook in die groen sak. En jellyvis sê, ag nee, asseblief, moenie my in die sak druk nie, laat my vry. Maar ou haai luister glad nie. Nou gaan hy dieper in die see, daar waar het donkerder is. En hy wag en hy wag. Plip, plong, plong, plip, plong, plong. De seester waar hy aankom. Ha, ek hou van seester, sê hy. En hy duik op seester. Die visse spat in alle rigtings. En hy druk vir seester binne in die sak. En nou sê die haai, ek is daarom nou baie honger en al die seediere binne in die sak begin bewe. Van bangheid blaas ons sommer baie borreltjies uit en hulle sê, o nee, vandag word ons ek haai kos. Ag nee, ons wil nie haai kos word nie. Toe hulle by die skip kom, skud hy sy sak uit en daar trek al die seediere tot binne in 'n hoek. En hulle sê, o nee, vanaand is dit ons einde. Ons gaan nie leef tot môre nie. Nee, ek wou nog geleef het in die see. En skielik draai haai om en hy sê, verrassing, surprise. En hy bring 'n groot koek wat hy spesiaal gebak het en hy sê vir hulle, wil julle nie saam met my die koek eet en vir altyd en altyd my vriende bly nie? Jenne, maar die diere is daar, die seediere is toe verskriklik bly. En hulle sê vir hom, weet jy wat? Jy kon 'n slimmer plan gemaak het om haaitjies te kry. Ons het ons amper self boeglam en dood geskrik. Maar ons sê, ons sal van nou af jou maats wees. Want jy is nie 'n kwaai haai nie. Nee, jy het miskien skerp tande, maar jy is 'n vriendelike haai. So van nou af sal ons by jou kom kuier.